Ek en my huis, ons sal die Here dien. Dis 'n ware man wat so praat. Laat ons manlik wees, broeders, want die Here het ons geskape met die krag daartoe. Die Here begenadig ons om daai beginsels te snap en dit volgens die Here se woord toe te pas. En as ons in die geloof staande bly, sal niks of niemand ons kan beweeg nie. Dis hoekom die oudstes in die Ou Testament in die poort gesit het, in die poorte van Jerusalem gesit het, om die wetspraak toe te pas. En dis hoekom die ouderlinge vandag in die poorte van die gemeente sit, om die toesig en die tug onder mekaar en in die gemeente uit te oefen. Want die Here soek nog steeds 'n man wat 'n muur kan bou, 'n man wat voor sy aangesig in die bres kan staan vir die land.